Hierdie boodskap na toe gebring deur Skatte in die Hemel. Gaan sluit graag by ons Facebookgroep aan vandag. Vandag se skriflesing kom uit 1 Johannes 3 vers 20. Want as ons hart ons veroordeel, God is meer as ons hart en hy weet alles. Vandag se boodskap is getiteld My hart kla my aan. Voel jy soms skuldig en ontwaardig as gevolg van iets wat jy jare gelede gedoen het? Jy het dit bely en God gevra om jou te vergewe, maar die herinnering daaraan spook nog steeds by jou. Ek het empatie met jou, want dit gebeur nog so af en toe met my ook. 'n Pastoor vertel een keer hoe gevoelens van skuld nog steeds oor hom kom wanneer hy onthou hoe hy misluk het om kontak te hou met 'n bejaarde kinderlose vrou terwyl hy nog opleiding ontvang het in die bediening. Sy was 'n gereelde kliënt in 'n winkel waar hy deeltyds gewerk het. Na 'n rukkie het hy 'n vriend en geestelike beraader geword vir haar en haar man. En hy het selfs haar man se begrafnis behartig. Toe hy na 'n nabygeleë dorp verhuis het om 'n leerling pastoor te word, het hy kontak met haar verloor. Hy wou haar nog kontak, maar het bly uitstel. Op 'n dag het hy haar begrafniskennisgewing raak gesien. Hy was oorweldig met hartseer en het sy sonde dadelik aan God bely. Meer as 30 jaar na Paulus se bekering het hy verwys na die tyd toe hy 'n lasteraar en 'n vervolger en 'n geweldenaar was. Hy het homself self die vernaamste van alle sondaars genoem. Tog het hy herhaaldelik uitspraak gemaak dat hy 'n vergewe sondaar was. God wie groter is as ons hart en ons deeglik ken, het ons vergewe vir die sondes wat ons bely het. En ons kan hom glo. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, help ons om ons sondes altyd te bely, want deur belydenis kom reiniging. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. As jy soortgelyke boodskappe wil ontvang maandag tot Vrydag, sluit aan by ons WhatsApp broadcast groep. Stuur net jou nommer na 072 581 2973.